kijk, broers, ik een vrouw. Broers. En wat, wie is daar nu zo'n ginseling, broer? Ik zoek een vrouw. Oh, dit is mooi. Maar oké, nou op een show. Broers, show. Nog net een paar. Oké, okay, wie tannie met die pink toppie daar zo? Nog een besluit, hè? Dit is snaaks, allemaal zijn altijd boer Johan. Bas, is er die blauwe oor die kuilkies? Ons mense. Ah. Oe, okay. Is jy die beste boer? Daar is ons, sien ek, is een klomp boere. Welkom, ek hoop jy dit skryf volgende jaar in, hoor. Oe, is jy getrouwd? Is jy gepak? Kan jy nie skryf nie? Dis okay, die meisies worry nie daar oor nie. Solank jy boer is en jy het 'n milie of twee beeste. Nee. Jy moet 'n oes hê van milies. Jy moet 'n boer met twee milies. Nee, oom, ek wil liever nie weet nie. Okay, ek het nou gaan net gou 'n paar goedjies hierso wat ek vir julle wil sê. Die eerste ding is julle 'n Jimny Suzuki Jimny koop. Okay, ons is nou hier by die Suzuki Montana tent, as julle dit nie geweet het nie. As julle 'n Jimny koop, kan julle 'n lekker vakansietjie wen ter waarde van R5000. 'n Gratis Kalahari avontuur. Ok, en dan vanaf vanavond 6:00 hierso by die Suzuki Montana tent speel die Drift Orkest en hulle gaan ook lekker skaaprips braai. So as jy hou van 'n skaaprip, kom maak 'n draai. Kom luister lekker orkest. En dan is daar 'n flippin awesome prys. As jy jou naam, as jy so 'n flaartjie daar gaan kry en jou naam en jou van en jou telefoonnommer opskryf, dan gaan jy deel wees van die lucky draw en jy kan 'n prys wen van 4 people. Sien, hier is nou in Engels geskryf. Ek domkop is nou. O, jy nie dit wil my in klaar maak. Okie dokie, jy nie weghardloop. Oeh, jy by my moet bly. Okie dokie, laat ek aangaan. Alright. Dit sê so 4 mense kan vir 2 nagte met breakfast ingesluit en die vlugte is betaal wen by die Protea Hotel in Stellenbosch. Of julle kan ook wen 2 nagte vir 2 mense, breakfast ingesluit en vlugte. Alles is ingesluit. Maar hierdie een is nou vir 2 nagte en 2 mense. Die ander een is vir 4 mense en 2 nagte, maar alles ingesluit by die Protea Hotel in Stellenbosch. So, gaan skryf met jou naam neer, gaan koop 'n Suzuki Jimny, gaan mal. En kom kuier vanaand weer vir ons asseblief 6:00 vir die orkes en lekker skaapribbetjies, maar ons gaan nou weer verder die rugby kyk. Want ek wil eers weet wie is almal Blue Bulls supporters. Yay! Yes, I like it. Jackie Skoolboard. Ek wonder hoekom dra julle blou hemde Suzuki. Julle support ook seker die Bulls, nê? Is dit? O, Jessie, ek het jou nou 'n bietjie offend daarso, maar jy weet, ons is tog die beter span, man. Anyways, wie is 'n Lions supporter? Daai oom daar is een. Nee, jy moet verseker nie volgende jaar inskryf vir boerseke vry nie. Maar kan inskryf nie. Maar dis hoekom, en jy's 'n Lions supporter. Ek diskrimineer glad nie. Ek sê net die blou bille is sap. Anyway, julle moet lekker verder kuier en is lekker om hier saam met julle te wees. En geniet boerseke vrou, hoor. Wie toegewen op die ouwe, mag jy nie sê nie.